Welkom by die tweede episode van Flipping Economics. In die vorige episode het ons gekyk na wat is elasticiteite. In hierdie episode gaan ons kyk na pryselasticiteit van vraag. Pryselasticiteit van vraag. Die pryselasticiteit van vraag is die persentasie verandering in die hoeveelheid gevra indien die prys van 'n produk met 1% verander. Byvoorbeeld, as die prys van vliegtuigkorkies van die lugledery SAL toeneem, wat sal die effek wees op hoeveelheid gevra? Om te bepaal wat is die effek van die prysverandering, in hierdie geval die toename in die prys van vliegtuigkaartjies deur SAL, moet ons dit uitwerk. Jy kan gebruik maak van die puntformule of die boogformule afhangende wat se inligting vir jou gegee is. Hierdie formule stel puntelasticiteit voor. Dit dui 'n spesifieke punt op die vraagkromme aan. Hierdie formule word voorgestel deur die boogformule. Dit dui twee punte op die vraagkromme aan, van een punt na 'n ander punt. Wat verder belangrik is as dit kom by die pryselasticiteit van vraag, as jy klaar die som uitgewerk het, is om die antwoord te klassifiseer. Jou antwoord van jou pryselasticiteit van vraag sal onder een van die volgende kategorieë val. Volmaak elastiese vraag, volmaak onelastiese vraag, onelastiese vraag, elastiese vraag en eenheidselastiese vraag. Volmaak elasties. Dit beteken dat die elasticiteitskoëffisiënt oneindig is. Dit word voorgestel deur 'n horisontale lyn. Hierdie kromme toon aan dat verbruikers bereik is om enige hoeveelheid teen 'n bepaalde prys te koop, maar as die prys effens verhoog of verlaag, sal die hoeveelheid daal na nul. Volmaak onelasties. Volmaak onelasties verwys na 'n situasie waar die pryselasticiteit gelyk is aan nul. Dit word voorgestel deur 'n vertikale lyn wat eweredig is aan die prys. Hierdie kromme toon dat al styg of daal die prys, die individu steeds die betrokke produk sal koop. Ons kan verwys na 'n diabetes wat insulien nodig het. Ongeag die prys van insulien sal individue steeds die produk koop. Onelastiese vraag. 'n Onelastiese vraag dui daarop dat die hoeveelheid gevra op die prysverandering sal reageer. Die elasticiteitskoëffisiënt in hierdie geval is groter as 0 maar kleiner as 1. Let daarop dat die persentasieverandering in hoeveelheid gevra sal kleiner wees as die persentasieverandering in prys. As die prys van brood van R10 na R25 styg, sal daar 'n verandering wees in die hoeveelheid gevra. Hoeveelheid gevra sal afneem van 5 eenhede na 3 eenhede. Ons kan dus sê dat verbruikers relatief onsensitief is vir prysveranderinge. Elastiese vraag. Elastiese vraag dui daarop dat die hoeveelheid gevra op die prysverandering sal reageer. Die elasticiteitskoëffisiënt in hierdie geval is groter as 1. Let daarop as die persentasieverandering in hoeveelheid gevra groter as die persentasieverandering in prys sal wees. As die prys van Samsung TV's van R6000 na R8000 sal toeneem, sal die hoeveelheid gevra afneem van 10 eenhede na 3 eenhede. Ons kan sê dat verbruikers relatief sensitief is vir prysveranderinge. Eenheidselasties. Eenheidselasties word aangetref waar die persentasieverandering in hierdie gevraagde hoeveelheid presies gelyk is aan die persentasieverandering in prys en die elasticiteitskoëffisiënt in hierdie geval is gelyk aan 1. In die volgende episode gaan ons kyk na inkomste elasticiteit.